Kom kuier saam by die kykNET Buite Ekspo. Daar is talle buitelewe en ander opwindende uitstallings om te besigtig. Of geniet net die wonderlike bosveld met fantastiese familieaktiwiteite. Jaag saam met rally renjaars en ervaar 'n verskeidenheid van adrenalien aangedrewe 4x4 opwinding. Of kom span net uit saam met ons Olofberg kunstenaars. Dis die kykNET Buite Ekspo by Mbizi Caravan Lodge net 8 km buite Bella Bella. Vanaf 21 tot 23 September. Vir meer inligting besoek ons webwerf nou.